maak ons Bybels oop by Johannes 6. Sy aan daar vir jou. Is sy aan? Klank aan. Kan jy my hoor? Ok, Johannes 6. Gaan lees van vers 44. Johannes 6, vers 44. As jy nie laas Sondag hier was nie, kry gerus laas Sondag se boodskap ook. Dis 'n aanvulling wat ons gaan gesels oor vanmôre en dan gaan ons gesels oor wat dit beteken om werklik waar gevoed te word deur die Here. Johannes 6, ons gaan lees van vers 44. Kom ons buig net ons hoofde voor ons lees. Dankie Here vir u wonderlike woord. U woord wat lewend is. U woord wat in ons werk. U woord wat vir ons lewe gee. Ja Here, die begeerte van ons hart is dat u met elkeen wat hier sit vanmôre sal ontmoeting hê. Dat elke persoon hier sal uitstap en sal getuig dat hulle u woord gehoor het. Dat dit was nie mense woorde nie, maar dit was God wat gepraat het. O Here, ons wil so graag hê dat u naam moet verheerlik word deur alles. Here, ons wil nie hê dit moet oor 'n mens gaan. Ons wil nie hê 'n mens moet verheerlik word. Daarom Here, laat die koninkryk kom. Laat die wil geskied. En Here, mag die diensknegt en diensmaagd bely en sê, Here Jesus, praat en spreek met ons. Want ons wil luister en ons wil dit gehoorsaam. Amen. Johannes 6, vers 44. Niemand kan na my toe kom as die Vader wat my gestuur het hom nie trek nie en ek sal hom opwek in die laaste dag. Nou dit is natuurlik oor en oor herhaal in Johannes 6, nee, ons het laas keer so 'n paar van hierdie gedeeltes ook na gekyk, maar dit word herhaal. En dan vers 45, dit is geskrywe in die profete en hulle sal almal deur God geleer wees. Elkeen dan wat dit van die Vader gehoor en geleer het, kom na my toe. Nie dat iemand die Vader gesien het nie, behalwe hy wat van God kom, hy het die Vader gesien. Voorwaar ek sê vir julle, wie in my glo, het die ewige lewe. Ek is die brood van die lewe. Julle vaders het die manna in die woestyn geëet en het gesterwe. Dit is die brood wat uit die hemel neerdal, sodat iemand daarvan kan eet en nie sterwe nie. Ek is die lewende brood wat uit die hemel neergedaal het. As iemand van hierdie brood eet, sal hy lewe tot in ewigheid. En die brood wat ek sal gee, is my vlees, wat ek vir die lewe van die wêreld sal gee. Die Jode het toe met mekaar gestry en gesê, hoe kan hy ons sy vlees gee om te eet? En Jesus sê vir hulle, voorwaar ek sê vir julle, as julle nie die vlees van die Seun van die mens eet en sy bloed drink nie, het julle geen lewe in julle self nie. Hy wat my vlees eet en my bloed drink, het die ewige lewe, en ek sal hom opwek in die laaste dag, want my vlees is waarlik spys, en my bloed is waarlik drank. Wie my vlees eet en my bloed drink, bly in my, en ek in hom. Net tot sover. So my baie keer hartseer om te dink oor hoe baie mense die woord interpreteer. Jy weet natuurlik dat die Katolieke, as hulle hierdie gedeelte ook lees, dan gaan hulle terug en hulle dink daaraan dat dit die nagmaal is. Dat Jesus praat van sy nagmaal wat ingestel gaan word, van die brood en die wyn, wat dan werklik waar sy vlees is en sy bloed is, en dat as jy dit drink, dat jy deel van hom sal raak.
net hartseer dat hulle dan ook vir jou sal sê, dat al het jy die nagmaal gebruik, is jy nog steeds nie heeltemal seker dat jy vir ewig in die hemel gaan wees. Maar hulle sê dat jy, as jy die nagmaal gebruik, dan drink jy werklik waar sy bloed en eet jy werklik waar sy vlees. Nou wat hartseer is jy mis eintlik die hele gedeelte, is dit nie. Want dan gaan ons weer terug met die gedagte van, ek moet iets eet, en ek moet iets drink. Dit is iets wat fisies is, terwyl Jesus besig om te praat oor dit wat geestelik is. Dit wat geestelik is in jou lewe. So kom ons begin by hierdie gedeelte en ons begin by vers 44. Vers 44 sê, niemand kan na my toe kom as die Vader wat my gestuur het, hom nie trek nie. En ek sal hom opwek in die laaste dag. Ek wil weer oor hierdie vers gesels. Ek wil gou vir julle voorbeelde kry van hierdie vers uit die Grieks uit, wat in ander gedeeltes in die Bybel staan, en dan gaan ons vanaf daaroor gesels. Ek wil gou 3 verse na kyk. Die eerste is in Johannes 21 vers 11. Johannes 21 vers 11, waar dieselfde woord voorkom. Johannes 21 vers 11. Daar staan die volgende: Simon Petrus het in die skei geklim en die net op die land getrek. Selfde woord. OK. So as jy praat van hierdie hele gedeelte dat as die Vader julle nie trek nie, dan die eerste woord wat daarvoor gebruik word verder is die woord van Simon Petrus het uit die skei geklim en die net op die land getrek. Kan jy hom sien? Val die net en die net sê, dit sal goed wees as jy my trek. En die net 'n deel in die trekkery. Net sê, hier kom ek, trek harder. Nee, die trek is absoluut Petrus wat sê, hier kom jy en die net kom. Kom ons kyk nou nog 'n voorbeeld, Handelinge 16. Handelinge 16. Handelinge 16 vers 9. Sien julle daar? Handelinge 16 vers 19. En toe haar eienaars sien dat die hoop van hulle wins weg was, het hulle Paulus en Silas gegryp en hulle na die mark voor die owerheid gesleep. Selfde woord, selfde Griekse woord. OK. So hier is Paulus en Silas, wil hulle graag gesleep word? Nee, ouens gryp hulle en hulle sleep hulle. Die laaste is in Handelinge 21 vers 30. Handelinge 21 vers 30. In 20 vers 30 sê die volgende: Toe kom die hele stad in beweging en daar was 'n oploop van die volk en hulle het Paulus gegryp en hom buitekant die tempel gesleep. Selfde woord. So dis duidelik vanuit die woord uit, as ons die konteks gaan kyk en die woord gaan kyk, is dit iemand wat aktief is en iemand wat passief is. OK, so die een is besig om daar te lê, hy het nie 'n keuse hieroor nie en die ander een gryp hom en hy sleep hom. Nou kyk weer na Johannes 6 vers 44. Niemand kan na my toe kom as die Vader wat my gestuur het hom nie trek nie. Daar is geen ander manier, verseker ek vir jou, vanuit die Grieks uit dat jy hierdie teks kan verstaan. Ek het hierdie week 'n persoon wat glo dat dit is, die Vader is daar wat dit doen, maar jy het nog steeds 'n keuse, het ek hierdie teksverse voorgegee, want ek wou weet, hoe interpreteer hy dit? Daar is geen ander manier om dit te interpreteer. Geen.
Jy moet onmiddellik spring na 'n ander teksvers toe, want daar is so duidelik uit hierdie teks uit, dat die Vader die een is, wat vir jou? Trek. Daar is niks hier van die mens nie. Daar staan, niemand kan na my toe kom as die Vader wat my gestuur het hom nie trek nie. Jy kan nie na Jesus Christus toe kom, as die Vader jou nie gryp en sê, kom hiernatoe nie. En dan as hy jou trek, word jou lewe verander. So my hartseer baie keer dat hierdie teologie, as ons dit so kan noem, word baie keer deur mense half skrikkerig na gekyk en gesê, joh, dis nie iets wat ek regtig waar wil vir enigiemand vertel nie, want net nou raak iemand kwaad daaroor. Want verseker gaan iemand daaroor kwaad raak. Hoekom gaan mense daaroor kwaad raak? Want die mens in sy wese wil wat doen? Wil self 'n besluit neem. So die evangelie is teen die tydsgees nog deur die geskiedenis, want hierdie gaan juist die rede wees hoekom die Jode hom gaan verlaat. Want dit is die Vader wat julle trek, en as die Vader julle nie trek nie, sal julle nie kom nie. Johannes 12 vers 36 staan die volgende, solank as julle in die lig het, glo in die lig, sodat julle kinders van die lig kan word. Dit het Jesus gespreek en hy het weggegaan en hom vir hulle verberg. En alhoewel hy so baie tekens voor hulle gedoen het, het hulle nie in hom geglo nie. So ons gaan weer die herhaling in Johannes 12. Hulle gaan nie in hom glo nie. Vers 37, 38. Sodat die woord van die profeet Jesaja vervul sou word, wat gesê het, Here, wie het ons prediking geglo? En dan wie is die arm van die Here geopenbaar? Nou luister hierna. Vers 39. Daarom kon hulle nie glo nie, omdat Jesaja ook gesê het, hy het hulle oë verblind en hulle harte verhard, sodat hulle nie met die oë sou sien en met die hart verstaan en hulle bekeer en ek hulle genees het. So die Here sê, julle wil nie hoor nie, julle wil julle eie begeertes wil julle doen. En nou moet jy mooi onthou, as jy nie deur die Here getrek is nie, wat sou jy ook gedoen het? Jou eie begeertes. So wat doen die Here dan? Die Here sê, ek gee jou oor aan jou begeertes. Ek verhard jou. Kry wat jy wil hê. Kry wat jou hartsbegeerte is. Matteus 11 vers 25 tot 27. En daardie tyd het Jesus gespreek en gesê, ek loof U. Want dis die ding, ons luister na hierdie teologie van God wat sê, as jy, ek gaan jou trek, en die ouens wat ek nie gaan trek nie, ek sal julle oorgee, ek sal julle verhard, dan sê ons vir mekaar, hierdie is een van die goedes wat ons tog nie vir ander mense moet vertel, totdat hulle, miskien net by die Here uitkom, dan kan ons dit hulle vertel. Jesus kom en hy praat met die mense, en wat sê hy oor hierdie ding? Wat sê hy oor hierdie ding, dat die Vader trek en sekere mense verhard? Jesus sê, in daardie tyd het Jesus gespreek en gesê, ek loof U Vader. Ek loof U Vader. Here van die hemel en aarde, dat U hierdie dinge verberg het vir die wyse en die verstandige mense, en dit aan kindertjies geopenbaar het. En daar het ons nie te maak met daai kindertjies nie, maar mense wat nie so deur die wêreld gesien word, julle is great en fantasties en al hierdie goed is nie, die Here dit juist vir hulle, die tollenaars, die prostituie, dis die mense wat die Here dit voor openbaar het. Vers 26, ja Vader, want so was dit U welbehaag. Vers 27, Matteus 11. Alles is aan my oorgegee deur my Vader, en niemand ken die Seun nie behalwe die Vader, ook ken niemand die Vader nie behalwe die Seun, en elkeen aan wie die Seun dit wil openbaar. So nee, dit is nie die Vader wat trek nie, dis die Seun wat ook toelaat dat jy kan sien. En Jesus oor hierdie gedeelte sê hy, ek loof U Vader. Wat doen hierdie aan jou?
Wat doen dit aan jou as jy kind van die Here, as jy verstaan, die Vader het my getrek. Dit was die Vader se besluit gewees. Dit het niks met my te waai nie. Om die waarheid te sê, ek is besig om aan die ander kant die rigting in te slaan. Ek wil my hartsbegeerte uitleef en die volgende oomblik is daar 'n hand op my en hy trek my hierdie kant toe en ek wil nie. En ek skop. Sê los my. En die Vader trek my. En die oomblik toe hy my oë oopmaak en my wederbaar, toe besef ek, dis wat ek wil wees. En Jesus sê oor hierdie ongelooflike ding wat die Vader en die Seun en die Heilige Gees se werking in ons lewe is, sê Jesus, ek loof U. Is dit iets waaroor jy die Here loof en prys, of is dit iets waaroor jy skaam is? Is dit iets waaroor jy bang is om met mense te praat, dat dit God se werk is? As jy verstaan dat dit God se werk is, verstaan jy, dat maak nie saak hoe jy die evangelie van Jesus Christus oordra aan iemand anders te nie, op die ou ende is dit God se werk. Ek hoef nie skaam te wees vir die evangelie nie. Van die persone wat die evangelie gaan aanvaar, gaan die wees wat Jesus Christus oë oopmaak, Vader, trek. Hoe wonderlik sy ongelooflike liefde. Dit moet ons sien. Op die einde moet ons na hierdie gedeelte kyk en sê, Here, hoe wonderlik is die liefde. Nou hierdie is nie iets wat net voor die grondlegging van die aarde weet ons as dit besluit, maar is weergelaat en oorvertel deur die profete. Kyk na vers 45. Dit is geskrywe in die profete, en hulle sal almal deur God geleer wees. Elkeen dan wat dit van die Vader gehoor en geleer het, kom na my toe. Almal wat dit van die Vader gehoor en geleer het, kom na my toe. Nou hier is 'n bietjie verwarring. En daarom moet hy vers 46 ook vir ons verduidelik. En ons gaan nou by vers 46 uitkom. Maar hierdie is 'n uitspraak wat hierdie profete gebring is. Die profete het herhaaldelik gesê, daar gaan 'n tyd wees waar alles gaan verander. Nou luister gou 'n paar van die profetiese uitsprake wat ek graag vir julle wil lees. Jesaja 54 vers 13. En al jou kinders sal deur die Here geleer wees, en die vrede van jou kinders sal groot wees. So al jou kinders sal deur die Here geleer wees. Beteken dit dat almal deur die Here geleer sal wees? Is tog nie almal nie, want almal weet nie van hom nie. Maar die wat gaan verander, die vrede gaan ervaar, gaan dit ervaar omdat hulle deur die Here geleer is. En Jesaja sê, daar gaan 'n tyd wees wat dit gaan aanbreek. Daar gaan 'n tyd aanbreek waar almal wat geleer gaan word van die Vader, gaan die vrede hê. Jeremia 31 vers 34. En hulle sal nie meer elkeen sy naaste en elkeen sy broer leer nie en sê, ken die Here, want hulle sal my almal ken, klein en groot onder hulle, spreek die Here, want ek sal hulle ongeregtigheid vergewe en aan hulle sondes nie meer dink nie. Dis 'n profetiese uitspraak oor Jesus Christus wat sou kom. En julle sal nie meer geleer word nie. Beteken dit dat daar nie meer predikante sal wees en ander mense leer nie? Nee, dit beteken dat jy sal verstaan, omdat die Vader in jou lewe 'n verandering gebring het. Dis die profetiese uitspraak. Micha 4 vers 2. En baie nasies sal heen gaan en sê, kom laat ons optrek na die berg van die Here en na die huis van die God van Jakob, dat hy ons in sy weë kan leer en ons in sy paaie kan wandel, want uit Sion sal die wet uitgaan en die woord van die Here uit Jerusalem uit. Is dit wat gebeur het? Is dit wat gebeur het? Ja. Die woord van die Here het uitgegaan uit Jerusalem. En hoe ongelooflik dat dit juis al die nasies sal wees. Al die nasies sal wees wat sal sê, ons wil na die Here toe kom. Ons wil by die Here gaan hoor. Iets sal gebeur dat die nasies sal kom. En natuurlik, as jy soos ek 'n heiden is, dan verstaan jy dit. Dat iets gebeur binnekant my, dat ewe skielik wou ek Jerusalem toe gaan.
Nie na Jerusalem, die dorpie Jerusalem toe nie. Okay? Na die Here toe. Na dit wat die Here kom doen het. Daar was my hart gewees, daarin wou ek gegaan het. Nou sê vers 46. Net as iemand dit dalk misverstaan, dat die Vader dalk eers gepraat het met 'n harde stem. Of jy dalk die Vader gesien het. Nee. Hy sê vers 46, dat nie dat iemand die Vader gesien het nie, behalwe hy wat uit God kom, hy het die Vader gesien. So dit gaan nie oor 'n fisiese ervaring wat jy gehad het nie. Dit gaan oor iets wat hier geestelik binne in jou gebeur het, dat ewe skielik wil jy na Jerusalem toe gaan. Die geestelike, nee? Die geestelike vind plaas in jou lewe. Die Vader is die een dus wat dit doen in jou lewe. Verstaan jy die teksvers? Vers 45, kom ons kyk gou weer. Vers 45. Dit is geskryf in die profete en hulle sal almal deur God geleer wees. Elkeen dan wat dit van die Vader gehoor en geleer het, kom na my toe. So wat gaan gebeur is, dat die Vader iets gaan begin in jou lewe, hy gaan jou nuut maak, en dan gaan jy waarheen wil gaan? Na Jesus toe. Is dit omdat jy iets gehoor het van die Vader, dat jy die Vader gesien het? Nee, dis iets wat binne in jou hart gebeur het, en al wat jy kom kry, die volgende oomblik het jy gesien, en ervaar, en jy sê, hier is ek. Johannes 1 vers 18 sê dit baie duidelik, niemand het ooit God gesien nie, die enige gebore seun wat in die boesem van die Vader is, die het hom verklaar. So dit is nie dat een van ons die Vader gehoor het of gesien het nie. Jesus het hom kom verklaar. Maar hoekom kon ons vir Jesus verstaan? Omdat die Vader die werk al reeds in ons harte gedoen het, toe kon ons die Vader, die Seun verstaan. Want sonder die Vader se werk in ons, sal ons nooit die Seun kon verstaan nie. Verstaan jy? Dis belangrik. Goed, dis ongelooflik as ons daarna so kyk. Jesus gaan dan verder. En weer eens, vers 47, roep hy op, Amen, Amen. Voorwaar, ek sê vir julle, wie in my glo, het die ewige lewe. Wie in my glo, die Griekse tydsvorm, daar is weer eens die tydsvorm wat hy deur hierdie gedeelte gebruik word van aanhou glo. Aanhou kom. Die wat aanhou kom, hoekom hou hulle aan met kom? Want die Vader het dit gedoen. Hoekom hou hulle aan met glo? Want baie van die mense het gesê ons glo in Jesus. Het hulle tot die einde toe geglo? Nee, hoekom? Wat was hulle begeerte gewees? Vleeslik. Jesus sê hier, die wat aanhou kom, die wat vers 47, die wat aanhou glo, het die ewige lewe. Nie die wat nou glo, môre nie meer glo. Want dis 'n menslike ding. Met baie mense sê, ek het wedergeboorte en ek voel so goed, ek het die Here ontvang. En môre dan staan jy op met 'n hoofpyn en dan hoe voel jy dan? Nou voel jy nie meer so goed. Sien, as dit 'n realiteit is wat 'n fisiese ding is, van hoe ek voel, dan gaan dit 'n kort gevoelletjie wees. En daarom is dit nodig dat die Vader se werk in my is, wat 'n ewigheid is, wat plaasvind binne in my. En dan is dit nie vir 'n sekere tyd nie, dan is dit vir ewig, wat dit sal plaasvind. Hoe hartseer is dit dat so baie mense se teologie en se verstaan van die skrif en alrede hoekom hulle na die skrif toe kom, is die vleeslike begeertes van hulle harte. Prediker 6 vers 7 sê, al die moeitevolle arbeid van 'n mens is vir sy mond. Hy kon al bygesit het vir jou maag ook. So al die moeitevolle arbeid van 'n mens is vir sy mond. En tog word die begeerte nie bevredig. Nee man. As dit vir jou gaan oor die evangelie van Jesus Christus, oor 'n fisiese lewe wat nou ewe skielik gaan soveel beter raak, fisies. En daarom is dit vir my hartseer, so baie dinge wat die Bybel vir my sê, terwille van my het hy arm geword, sodat ek kan ryk word. Maar nou mense, dit klink vir my, so dit beteken ek gaan nou ryk word.
Hoe het jy dit uit daai teks uit? Wat in die hemel is, wat hy opgegee het vir ons om arm te word, sodat ons kan ryk word, waar? In die hemelse dinge. Die plaveisel in die hemel is goud, ouens. Moet ek dit oor en oor sê? Hoe is dit dat jy kan dink vir een oomblik, nou het ek, dis so wonderlik, ek is 'n kind van die Here, nou gaan dit finansiëel met my beter gaan. Ek dink nie, gaan dit finansiëel met jou nog slegter. Sien jy nie uit daarna? Want die Here is saam met jou. En daarom is hierdie gedagte van my vlees is spys, my vlees is kos, my bloed is drank. Nou gaan ons 'n bietjie gesels oor dit. Wat beteken dit? Wat beteken dit dat die Here sê, my vlees is spys, my vlees is kos, my bloed is drank? Dit beteken, en ons gaan na 'n paar teksverse kyk, dit beteken in beginsel, beteken dit, dat die oomblik as ek begin om Jesus Christus deel van my lewe te maak, en die woord van God te begin bestudeer, hoe meer ek daarvan eet, hoe meer word Christus deel van my, en hoe meer word ek deel van hom. En ons gaan daarna kyk, want later aan, in ons groei, moet dit so raak, dat ek raak al hoe meer soos Christus. Ek lyk al hoe meer soos hy, hoekom? Want ek eet van hom. Ek is daagliks besig om van hom te eet. Ek is daagliks besig om van hom te drink. Hoe meer ek dit doen, hoe meer sal ek word soos hy. Beteken dit dat ek ewe skielik sonder sonde gaan wees? Glad nie. Dit beteken net, my begeertes word sy begeertes. Kom ons kyk na al hierdie gedeeltes. Ons gaan wonderlik daarna kyk. Eerste gedeelte waarna ek wil kyk is Amos 8 vers 11. Amos 8 vers 11. Julle hoef nie dit op te soek nie, anders dan gaan ons lank na al hierdie gedeeltes moet kyk, maar ek wil dit vir julle lees. Amos 8 vers 11. As jy 'n potlood en papier het, skryf die teksvers neer, of na die tyd kan jy weer na die preek gaan luister. Amos 8 vers 11. Die Here sê daar, kyk, daar kom daar, spreek die Here, dat ek 'n honger in die land sal stuur. Nie 'n honger na brood nie, en nie 'n dors na water nie, maar om die woorde van die Here te hoor. Die profeet Amos vertel vir ons van 'n tydperk wat gaan aanbreek, wanneer die Vader mense gaan trek. En wat gaan die simptoom wees van 'n trek? Wat gaan 'n simptoom wees vir die tydperk waarvan Amos praat? As hy gaan 'n honger na die land toe stuur, en ewe skielik gaan mense honger wees, nie na brood nie, nie na water nie, maar die woorde van die Here. As jy kind van die Here is, wie was die eerste simptome? Soos as jy siek is. As ek praat van griep, wat is die eerste simptoom dat jy griep gehad het? Nou, wat die ouens wat medies swat, of wat ook al, los my nou uit vir 'n oomblik. Maar, kom ons sê die eerste simptome, as jy besig is om griep te kry, nee, is jy voel so 'n sweterigheidjie wat uitslaap. Okay? Jy voel so, begin 'n pyn in jou bene uit te kry. Dit is simptome van wat is besig om in jou hand te gaan. Okay, daar is gooies wat rondhardloop daar, nee? En hulle is besig om moeilikheid te maak in jou liggaam. En jou liggaam stuur nou boodskappe, daar moet gefight word. Wat is die simptome? Nou die Bybel sê, wat is die simptome van iemand wat sy lewe gaan verander wees in daardie tydperk? Wat gaan kom? Hier simptome gesien. Dit gaan iemand wees wat nie genoeg gaan kry om van die woorde van die Here te hoor. Soos jy vir my sê, Johan, hoe weet ek is seker dat ek 'n kind van die Here is? Wel, eerstens is, die simptome is, hoe jy daarvan om met jou Bybel stil te raak? Geniet jy dit? Wil jy meer weet? Kan jy nie wag vir Sondag nie? Jy kyk na die see buite, kan jy sê, jy kos gaan see toe vandag. Nee, as jy kind van die Here is, die simptome daar in jou lewe is, dan sê jy, ek wil meer van die Here weet. Dis my begeerte. So dis een van die simptome in jou lewe is, nog meer van die Here se woord vir my. Is dit een van die simptome wat in jou lewe op hierdie stadium is? Jy kan nie meer, jy kan nie genoeg kry nie.
hoop so nie. En party van julle is onseker. Ek bid is waar dat jy daai begeerte in jou lewe sal hê. Paulus skryf dit vir Timoteus in 1 Timoteus 4 vers 6. As jy hierdie dinge aan die broers voorhou, sal jy die goeie dienaar van die Jesus Christus wees. Wat moet hy voorhou vir die mense in die gemeente? Die woord. En hy sê vir hulle, as jy dit vir hulle voorhou, sal jy 'n goeie dienaar van Jesus Christus wees, terwyl jy jouself voed met die woorde van die geloof en van die goeie leer, waarvan jy 'n navolger geword het. Hier is my amazing, hè? Hy skryf vir Timoteus, en jy as predikant, terwyl jy besig is om die evangelie, die woord te bestudeer, en jy is besig om daardeur te gaan, en jy is besig om dit te verkondig op 'n Sondagmôre, wie is jy ook besig om te voed? Myself. Okay. So, al is al 3 uur voorby, gaan ek nog steeds geniet. Want ek voed myself, dis vir my amazing. Hierdie woord van die Here, elke keer as ek daarmee besig om te bestudeer, wat gebeur met my? My hart begin te klop. Dis vir my amazing. Okay, die woord van die Here is wonderlik. So hoe meer dit plaasvind in ons lewe, hoe meer word ons gevoed in ons lewens. Daar kom 'n honger en 'n dors na die woord van die Here, al hoe meer. Verstaan jy wat dit beteken om te honger en dors? In Matteus skryf Jesus oor die bergpredikasie en hy sê, julle moet honger en dors na geregtigheid. Dit wat reg is. Om te honger en te dors. Meeste van ons verstaan nie eers wat die konsep is van om te honger en te dors. Ons te dink om te honger is om laas aand iets te geëet het en vanoggend het ek 'n honger. Nee, dit is nie. Dis nie eers by die 2de of die 3de of die 4de dag, dan kry jy daai snaakse gevoel oor jou. Ek was nog nie daar nie. Maar mense sê dis nie lekker nie. My slegte gevoel is al klaar die oggend. Nou, as jy die Bybel weet, mense, as die Bybel besig is, kan jy nie verstaan, hoe verstaan ek dit? Dat jy vir my kan vertel, wanneer laas jy jou Bybel gelees? O nee, gister. Ek het ongelukkig nie gister tyd gehad. En jy lewe nog. Jy glimlag nog. Hoe maak jy dit deur die dag? Hoe is dit dat jy vir jouself kan sê, ek gaan staande bly, ek gaan vir die Here lewe, maar ek het 2 dae terug my Bybel gelees. En laas was jy in die kerk. Weet jy, besigheid is swaar, ek. Miskien laas maand. Okay, jy survive. Hoe kan jy dit doen? Okay, die Bybel sê vir ons, daar gaan 'n honger en 'n dors wees. Jy gaan seker maak, dat maak nie saak waar ek is nie, ek wil die woord van die Here hoor. As ek nie Sondag in die kerk is nie, dan wil ek hoor. Ek wil die woord hoor. Ek wil dit hoor, ek wil dit bestudeer, want ek weet, dis waarvan my lewe vandaan kom. Psalm 22 vers 27. Die ootmoedige sal eet en versadig word. Hulle sal die Here prys wat na hom soek. Mag julle hart vir ewig lewe. 'n Mooi psalm, nee? Klink so na wat hier staan in Johannes 6. Die ootmoediges, die wat nederig is. Hulle sal eet en versadig word. Hulle sal die Here prys wat na hom soek. Mag julle hart vir ewig lewe. Iets wat plaasvind in jou lewe, wat Jesus Christus laat plaasvind, en hy sê, die ouens waarin dit sal plaasvind, sal vir ewig lewe. Jesaja 65 vers 13. Daarom sê die Here, kyk, my knegte sal eet, maar julle sal honger bly. Kyk, my knegte sal drink, maar julle sal dors wees. Kyk, my knegte sal bly wees, maar julle sal beskaamd wees. Wat 'n ongelooflike profesie oor die tydperk wanneer Jesus Christus kom en wat sal plaasvind in ons lewens. Daar sal nie meer 'n honger en 'n dors wees as ons sy kinders is. God sal belangriker wees as enigiets anders in jou lewe. My liewe broer en suster, dit moet waar wees in jou lewe. As Jesus Christus is belangriker as die kos wat ek van afhanklik is in my vleeslike lewe. Ek is meer afhanklik, ek besef dit. Ek is meer afhanklik van die Here as daai bord kos wat ek vanmiddag gaan eet. God is belangriker as enigiets anders.
So baie keer is daar so baie van ons wat sê, ja Here, ek glo. Ja Here, ek sal. Jesus vertel van 2 seuns. En die vader wat na die eerste seun toe kom en sê, sal jy asseblief vir my wingerd gaan werk? En die eerste seun sê, ek sal. En hy het nie gegaan nie. En dan kom hy by die tweede seun en sê, sal jy vir my werk? En hy sê, ek sal nie. Maar hy het daarna spyt gekry en tog gaan werk. 'n Persoon wat 'n kind van die Here is iemand wat in gehoorsaamheid aan die Here lewe. Daar's 'n gehoorsaamheid. Ek het hierdie week in my Bybelstudie weer deur Jeremia. In Jeremia is hierdie hartseer verhaal, van wat gebeur. Op daai stadium is meerderheid van mense al weggevoer deur Nebukadneser. Miskien kan jy dit saam met my oopmaak daar. Jeremia. Jy kan die gehele gedeelte by jou huis gaan lees. Jeremia 45. Ag 44. Nou 45 skryf, is vroeër in die gedeelte. Goed, Jeremia 41, ekskuus. Ek is nou al by Jeremia 45, ekskuus nog, Jeremia 41, jammer julle. Wat hier gebeur is dat, daar word 'n waarskuwing gesê en word gesê, hoor hierso, Ismael, dit is nou die nuwe persoon, gaan hierdie koning doodmaak en dan word 'n waarskuwing gereik en gesê, hoor hierso, pas op vir jou, en dan op die ou ende word hy doodgemaak. En dan, wat gebeur is, nou is die volk bang. Hulle is bang vir Nebukadneser wat gaan terugkom, uit hierdie nuwe ou aangestel, en nou wat gaan gebeur? Hy gaan kwaad wees en almal van hulle gaan ly. En dan kom die leiers, in hoofstuk 42, kom die leiers dan en hulle sê vir hom, hoor hierso Jeremia, jy moet asseblief vir ons vertel, wat sê die Here? En wat ook al die Here vir ons sê, sal ons doen. As die Here vir ons sê, ons moet hier bly, dan sal ons dit doen. Maar as die Here sê, ons moet na Egipte toe gaan, sê vir ons, en ons sal dit doen. En dan vind jy hierdie verhaal, in hoofstuk 42, wat dan plaasvind. Kyk gou daar, van vers 5 af. Toe sê hulle vir Jeremia, laat die Here 'n waaragtige en geloofwaardige getuie teen ons wees, as ons nie stip handel ooreenkomstig elke woord waarmee die Here u God u na ons sal stuur nie. Laat dit goed of sleg wees. Ons sal luister na die stem van die Here ons God, na wie ons u stuur, dat dit met ons goed kan gaan, as ons luister na die stem van die Here ons God. So wat sê hierdie ouens? Hulle sê, hoor hierso, Jeremia, wat ook al die Here sê, is ons bereid om te doen, ons sal dit absoluut volg. Dan kom Jeremia en hy gaan na die Here toe en hy sê vir die Here, Here, wat wil jy hier moet ons doen? En dan sê hy vir hulle, hulle moet nie daar bly. Hulle moet nie Egipte toe gaan. Jeremia kom terug na die volk toe en hy sê vir hulle, hoor hierso, God sê, julle moenie teruggaan na Egipte toe. En as julle teruggaan na Egipte toe, gaan hy julle uitwis daar. En dan, wat doen hierdie mense? Hulle sê nee. Jeremia is besig om nie die waarheid te vertel nie, ons gaan dit nie doen nie. Ons gaan lieweste na Egipte toe, want net nou, gaan dit so wees dat in die plek waar ons is, Nebukadneser ons gaan doodmaak, so is beter dat ons na Egipte toe gaan. En jy wonder by jouself, wat gaan aan? Hulle nou net vir Jeremia gesê, Jeremia, maak nie saak wat jou boodskap vir ons is nie, ons sal dit doen. En dan kom God se boodskap en die eerste ding wat hulle sê is, hierdie boodskap klink nie lekker nie. En dis hoe meeste mense se lewens lyk. Daar seker goeders in die Bybel wat vir jou lekker klink. En jy like om dit te lees. Jy like om daaroor te praat. Dis hoekom ons dink so baie mense is kinders van die Here. Want baie mense hou van sekere gedeeltes in die Bybel. En daar sekere gedeeltes wat ouens vir hulle aanhaal. Hy het al op Facebook gesien. Dan haal die oue deeltyd die Bybel uit, dan dink jy by jouself, okay, so hierdie ou is 'n kind van die Here, net daarna vloek hy.
in jouself. Maar is hierdie ding, ons lewe in 'n tydperk waar ons sê ons glo, maar ons glo wat ons wil glo. Ons glo solank dit my pas. En dit was dieselfde met hierdie mense gewees. Daarom was dit die teken gewees dat hulle nie kinders van die Here was nie, dat hulle nie die begeertes van die Here gedoen het nie. So God se begeertes was nie jou begeertes nie. So baie gedeeltes in Johannes gaan verder vir ons vertel oor jou gebedslewe. En dan praat ons oor die gebedslewe en dis amazing beloftes dat die Here vir jou sê dat wat ook al jy vir hom vra in sy naam sal hy vir jou gee. Ja, daai teksvers al gesien. Hulle word oral aangehaal. Kom wys vir jou daai teksvers. Johannes 14 vers 13. Miskien wil jy gou daar oopmaak. Johannes 14 vers 13. Johannes 14 vers 13. En wat julle ook al in my naam mag vra, dit sal ek doen, sodat die Vader en die Seun verheerlik kan word. As julle iets in my naam vra, sal ek dit doen. Sal die Here dit doen as ons iets in die Vader se naam en die Seun se naam vra? As ons in die naam van Jesus Christus enigiets vra, sal die Here dit vir ons gee. Wat sê hierdie teksvers? Ja, oké, kom ons gaan kyk na nog een. Johannes 15 vers 16. Julle het my nie uitverkies nie, maar ek het julle uitverkies. Dat daar gaan die hele uitverkiesing besigheid eers weer. Dit is hy wat dit gedoen het, né? En julle aangestel om vrug te dra en dat julle vrug kan bly, dat julle in die vrug kan bly, sodat wat julle die Vader ook al in my naam vra, hy julle dit kan gee. Nou hier begin al klaar 'n leidraad in te kom. Die volgende gedeelte is Johannes 16. Johannes 16 vers 23 en 24. En in daardie dag sal julle my niks vra nie. Voorwaar ek sê vir julle, alles wat julle die Vader sal vra in my naam, sal hy julle gee. Tot nou toe het julle niks in my naam gevra nie. Bid en julle sal ontvang, sodat julle blydskap volkome kan wees. Vers 26, en daardie dag sal julle in my naam bid, en ek sal sê nie vir julle dat ek die Vader aangaande julle sal vra nie, want die Vader self het julle lief, omdat julle my lief gehad het en geglo het dat ek van God uitgegaan het. Wat van hierdie teksverse? Nou hierdie teksverse het alles te maak met wat? Met die eet en die drink van Jesus Christus. Hoekom sê ek so? Wat wil Johannes vir ons vertel? As hy vir ons sê, wat ons ook al in die Here se naam vra, sal hy vir ons gee. Dit beteken, dat ek so in my lewe, wat ek eet en wat ek drink is Christus. Dat ek sy woord indrink en ineet. Dat later aan my begeertes is, sy begeertes. Onthou julle die Onse Vader? Laat U naam verheerlik word. Laat U wil geskied. So wat gebeur met 'n kind van die Here, hoe meer hy eet van die Here? Wat begin sy gebed te raak? Die begeertes van die Here. So wat jy ook al vra in sy naam, wat beteken sy naam? Sy begeertes, sy wil, wat jy ook al vra in sy naam, sal hy dit vir jou gee? Ja. Wat is sy wil vir jou lewe? Kom ons dink net gou daaroor. Maak dit prakties. Wat is sy wil vir jou lewe? Wil hy vir jou wysheid gee? Wat sê Jakobus? Die wat wysheid van die Here begeer, vra dit van hom, hy sal dit vir julle gee. Wil die Here vir jou wysheid gee? In die woord van die Here. Ok, so waarvoor kan jy bid en jy kan seker weet die Here gaan dit vir jou gee? Wysheid. Wie hoeveel keer per dag bid ek vir wysheid? Gereeld. Hoekom? Want ek weet ek het sy wysheid nodig. Dis my begeerte van my hart. Is om meer en meer van die woord van die Here te leer.
Dis my begeerte. So wat doen ek? Ek sê, Here, maak my wys. Ek wil nie mense wysheid hê nie. Ek wil nie 'n verstand hê wat die mense het nie. Ek wil wysheid hê in die woord. Ek wil stupid wees in hierdie wêreld. Mense moet na Johan Louw kyk en sê, jy is al 'n agterlike ou mannetjie. Sê, ek wil die woord van die Here. Dis my begeerte. Sal hy dit vir my gee? Ja, hy sal dit vir my gee. Okay. Wat sal nog wat jy vir die Here kan vra wat die Here vir jou definitief sal gee? Kom, gee my. Geduld. Okay. Wie wil julle bid gereeld vir geduld? Die res beter begin, want julle het ook nie dit nie. Goed, geduld. Kan ek vir die Here bid en sê, Here Jesus, gee vir my asseblief geduld. Okay, ja, hy sal vir jou gee. Hoe gee hy vir jou geduld? Hy maak dit vir jou baie moeilik. Sal my nie geduld hê, dat jy gaan na in die kamer sit en sê, geduld, vloer my, nou is ek geduld aan. Nee, is nie, totdat jy uitstap in die kamer uit, en iemand het vir jou sê wat jy nie wil graag hoor nie. So hoe moet die Here vir jou leer om geduldig te wees? Hy moet vir jou in 'n tydperk sit, waar dit vir jou so moeilik is, dat jy sê, Here Jesus, wie wat het ek agtergekom? Ek is vol van myself. Daarom is ek nie geduldig. So sal hy dit vir jou gee. Ja, hy sal dit. Here, gee my blydskap. En ek weet party van julle dink julle is bly, julle sukkel bietjie met dit. Nee, daai vreugde wat ek in my hart het. Dink jy die Here wil dit vir my gee? Ja. En baie keer die beste vreugde wat ek kan ervaar in my lewe, is wanneer dit die moeilikste met my gaan. En ek elke oggend opstaan en ek besef, Here Jesus, ek kan nie deur hierdie dag gaan, as jy nie vir my hierdie vreugde gee. Want ek besef my afhanklikheid van die Here. En waar gaan ek drink en eet? Die woord van die Here. Psalm 37 vers 4 sê dit vir my so mooi, verlustig jou in die Here, dan sal hy jou gee die begeertes van jou hart. Daai teksvers het ek al so baie plekke gesien in so 'n frightening konteks. Dis die amazingste teksvers. En verlustig jou in die Here, hoe meer ek myself verlustig in hom, dat dit vir my lekker is om by hom te wees. Ek verlustig my daarin om by hom te wees. Wat sal hy vir my gee? Wat is my begeertes? Nog meer verlustiging in hom. En kos maak dit vir jou prakties. Jy sit voor 'n bord kos. En jy het nog nie brassery gepreek nie, maar jy's daar met 'n lekker roomysie en 'n sjokoladesous. En jy verlustig jou daaraan. Wat beteken, wat wil jy graag nog hê? Nog van daai roomysie en sjokoladesous. Dis nie dat jy iets anders te wil hê nie. Jou verlustiging is nou dit wat jy besig is om te eet. En wat sê die Here? Ek sê vir jou, gee van dit. Soos my verlustiging in die Here is, wat sê die Here sal hy nog meer vir my gee? Nog meer verlustiging in hom. Hoe meer ek van hom eet, hoe meer ek van hom drink, hoe meer kom daar rus oor my lewe. Jesus sê in Matteus 11 vers 29, sê hy, neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus vind vir julle siele. Want my juk is sag en my las is lig. Julle sal rus vind vir julle siele. Weet jy my die amazingste beeld oor hierdie rus? As jy sien na die psalmdigter gaan kyk, dan sien jy baie keer wat skryf ou Dawid, en Dawid het veel opgepas, hy verstaan dit. Hoekom dink jy sê Dawid? Hy laat my neer lê in groen weiveld. Wanneer lê 'n bees in 'n skaap? As hy dik is. As hy dik is. Ek meen, 'n skaap en 'n bees gaan lê nie as hy nog wil eet nie. Die Bybel sê vir ons, as die Here ons lei, as ons saam met die Here gaan, dan laat hy ons neer lê in groen weivelde. Groen weivelde is die plek waar jy wil eet, maar jy sal so dik jy lê daar. Dis wat die Here sê. Die Here sê, as jy van my eet,
As jy deel van my word, as jy my lewe vir my soek in jou lewe, sê Here, ek begeer nie meer as enigiets anders nie. Dan gaan jy by 'n plek kom in jou lewe wat jy vergenoegd is. Jy gaan niks meer soek nie. As jy nog dinge soek in jou lewe, ek wil dit hê in my werk, ek wil dit hê rondom my finansies, ek wil dit wil daai, ek wil dit daai, en jy het al hierdie goedes wat jy besig is om te soek in jou lewe, jy nie vir Jesus Christus nie. Moet ek sê vir jou. Maar die oomblik as jy Jesus Christus het, en jy begin nou ontdek wie hy is, dan begin jy by die plek te kom waar jy lê daar in die groen weivelde en jy sê, ek is dank. Ek het alles. Ek het alles wat ek nodig het. Jesus Christus is my alles. En mense kom na jou toe sê, wat gaan aan? Hoekom het jy nie 'n bietjie meer begeertes na goeders nie? Nee, waarvoor wil ek begeer? Sê vir my, wat is daar in hierdie wêreld wat ek sal wil begeer? Hierdie wêreld gaan alles op 'n stadium tot einde kom. So hierdie wêreld se goedes begeer, gaan tot einde kom. En dan, my verlosser beloof my, dat as ek my verlustig in hom, hoe meer ek my verlustig in hom, hoe meer raak ek versadig, hoe meer soek ek hom. En hoe meer ek hom soek, hoe meer raak ek rustig. En hoe meer wil vrede in my lewe ervaar. Maar dan gaan 'n dag aanbreek, wat die, wat in hom glo, omdat die Vader jou getrek het, die Seun in jou lewe werk, jou oë oopgemaak is, die Gees besig om in jou lewe in te werk, jy word gehonger en gedors na hom, jy word gevoed, dan gaan 'n dag aanbreek vir hierdie mense wat dit ervaar in hulle lewens, waar die ewige lewe gaan aanbreek, wat ons vir die res van ons lewens by hom gaan wees. En dis waarna ons soek. Ek wil net afsluit met vers 56 wat sê van Johannes 6. Sê, wie my vlees eet en my bloed drink, bly in my, en ek in hom. Daar is niks beter as dit. En as jy hierdie honger het vir môre, dan wil ek vir jou sê, daar's een rede hoekom jy dit het. Die Vader het iets gedoen in jou lewe. En hy het jou lewendig gemaak. As jy vir môre is en jy sê, ek het dit nie, dan wil ek vir jou sê, vra hom. Vra hom. Sê, Here, dit is my begeerte. En daai vraag van, dit is my begeerte, kan jy alleenlik vra omdat hy jou getrek het. Maar dit is die ding. As dit jou begeerte is, vra hom. En hy sal vir jou die gee wat die mees amazingste is. En volgende keer as jy ooit dink oor die hele ding van wat dit beteken om rus te hê in die Here, wat dit beteken om vrede te hê in die Here, ek wil vir jou los met 'n beeld. Dink by jouself aan 'n skaap wat so agteroor lê in die son. En rondom hom is groen weivelde en hy lê so met sy donker bril aan. En hy sê, ek het geraai. Dis hoe die kind van die Here behoort te lyk. Amen. Kom ons bly ons hoofde. Baie dankie Here vir u wonderlike liefde. Joeg Here, sal ons ooit kan verstaan wat dit beteken. As ons net begeerte na u het. Wat sal gebeur in ons lewens as ons niks meer na smag as om u te leer ken nie? Here, ons sien dat manne en vroue deur die geskiedenis wat net hierdie een begeerte gehad het, wat het in hulle lewens gebeur? En Here, ons weet dit. Ons weet, dan sal ons vrede hê, dan sal ons rus hê, dan sal ons versadig wees, ons sal vergenoegd wees. Want Here, u liggaam is werklik waar spys, is werklik kos. U bloed is werklik waar dit wat ons dors les. Here, ons soek niks anders. Want niks anders te stel tevrede. Dankie Here vir u wonderlike liefde.
Dankie Here dat ons U kan loof en prys dat U die een is wat ons getrek het. Dat ons na hierdie gedeelte kan kyk en sê, Here, hoekom het U dit gedoen? Want ons wou nie. Daar was nie 'n begeerte in ons nie. Net so min haar begeerte in die wêreld is, so min was haar begeerte in my. Maar U het my getrek. En Here, dan moet ons saam met U seun Jesus na hierdie gedeelte ook kan kyk en sê, Here, ons loof en ons prys U naam. Ons loof U. Hoe wonderlik is dit dat U ons uitverkies het, dat U ons getrek het. Dat U bemoeienis met ons gemaak het, dat U ons kom voed. Maar Here, dat ons sal eet. Ons prys U wonderlike naam. Amen.